Twee gedeeltes saam lees, soos julle op die bord sien. Is Matteus 28 vers 16 tot 20 en dan Handelinge 1 vers 9 tot 11. Lees ons vir ons eers uit Matteus uit. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan. Nou daar was 11, Judas was toe nou nie meer deel nie en daar was toe nou nog geen nuwe disipel nie. So die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Lees ons Handelinge 1 vers 9 tot 11. Wat sê, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Nou ek dink as 'n mens praat oor hemelvaart dan ek bedoel dit met baie respek, maar ek sê dit half spottenderwys dat hemelvaart eintlik half die weeskind van Christelike vakansiedae begin word het. En ek dink die rede daarvoor is maar grootendeels omdat dit nie vandag meer 'n publieke vakansiedag is nie. So dit voel nie soos Paasvrydag nie, en ek weet daar is baie kerke wat ook glad nie eintlik 'n hemelvaartdiens hou nie. Maar dit vat eintlik nie enige van die waarde en die wonder van die hemelvaart van Jesus weg nie. Inteendeel, dit is soveel meer rede om aandagtig en aktief jou gedagtes te rig op die hemelvaart van ons Here en die enorme verantwoordelikheid waartoe die Here ons eintlik roep. En dit is die hart van dit wat hier vervat word in Matteus 28. So as ons net vinnig loer wat eintlik intussen gebeur het nou van Paasfees af, eintlik van voor dit af, so Jesus is gebore, dan sien dat hy bedien, dan sy gevange geneem, hy's gekruisig, hy het opgestaan, en tussen sy opstanding en sy hemelvaart is al, ek wil, daar is 40 dae, ongeveer 40 dae, en ek wil eintlik sê dat dit die belangrikste 40 dae vir die kerk was, vir die Nuwe Testamentiese kerk soos wat ons dit ken. En in hierdie dae wat dan nou verloop het, dan sien ons dat Jesus verskeie kere aan klomp verskillende mense verskyn. Hy verskyn aan die Emmausgangers, hy verskyn aan die disippels sonder Thomas, dan verskyn hy aan die disippels met Thomas, by die see van Galilea, verskyn hy aan meer as 500 mense tegelyk, verskyn hy aan Jakobus, en dan verskyn hy weer aan sy apostels. En dan kom 'n mens uiteindelik by die vraag uit om te vra, wat is die doel hiervan? So hoekom verskyn Jesus dan nou so baie aan klomp verskillende mense ook, en eintlik belangrike mense? Nou Handelinge 1 vers 3 sê vir ons eintlik die antwoord. Daar staan, na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskillende geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. So die eerste rede, hoekom Jesus so verskyn, eintlik logies dat mense kan sê, Jesus Christus het werklik opgestaan. Dat dit nie 'n mite is of net 'n storie is dat hy opgestaan het nie, maar dat dit 'n fisiese getuienis is. En ek dink jy is een van die bevoorregte mense gewees wat vir Jesus gesien het nadat hy uit die dood uit opgestaan het. So dit is 'n feit, hy het werklik opgestaan.
Maar ook om die betekenis en die relevantie daarvan. Dis die tweede rede wat Handelinge 1 vers 3 vir ons gee. Die betekenis en die relevansie daarvan vir die koninkryk van God. En tot Jesus se godheid, sy koningskap te verkondig, om mense te leer wat dit nou eintlik beteken, dat hy uit die dood uit opgestaan het. Om hulle die evangelie, die volheid van die evangelie te leer. Hy die ware Messias is en dat hy die titel verlosser eintlik waardig is. En dit is eintlik so snaaks, en net hier voor Jesus se hemelvaart, dan sien 'n mens nog steeds dat die disippels dit verkeerd verstaan. Maar nou kom ons natuurlik by die vraag van Matteus 28 vers 16 tot 20 uit. Jesus se opdrag en hoe dit inpas en hoekom dit so krities is vir hierdie punt waarop die kerk nou is. Hoe dit inpas nou by die geskiedenis. Sê Jesus het gekom, hy's gebore, hy het gesterf, opgestaan uit die dood uit en nou net voordat hy hemel toe opvaar, dan gee hy hierdie bitter belangrike opdrag van Matteus 28 aan sy disippels. Ons praat in die teologie van die sendingsopdrag of die sendingsrede. Dis eintlik die woorde waarmee hy sy kerk uitstuur. Nou, Jesus wat opgestaan het, moet nou aan die wêreld verkondig word. En dan kom Jesus in Handelinge, is twee verskillende geleenthede, net voordat hy opvaar. Dan sê dit weer vir hulle, daar sal staan, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot aan die uithoeke van die wêreld. En dan Neska het so 'n mooi Dinsdag by die Bybelkursus ook gesê dat dit beteken Christus moet oralste verkondig word. Dit is soos as jy 'n klippietjie in die water gooi, daai ringetjies wat hy maak. Begin naby en dit gaan al hoe verder en verder en verder. Jesus moet oral verkondig word. Disippels wat moet uitgaan en disippels maak van Jesus Christus. As jy ooit gewonder het, wat is die kerk se heel eerste roeping bo enigiets anders? Is gaan uit en gaan verkondig die evangelie. Die opgestane Jesus Christus moet verkondig word. Maar as Jesus se opdrag is dat ons moet gaan en disippels gaan maak, want is nie net op Jesus se disippels van toepassing, is op ons ook van toepassing, want ons is ook disippels. As dit so belangrik is dat Jesus sê, gaan uit en gaan maak disippels, as dit so krities is vir die kerk, dan is dit nodig dat ons vra, wat is 'n disipel ooit? Disipel is iemand wat baie persoonlik betrokke is in 'n spesifieke persoon se lewe. Is meer as 'n ondersteuner, meer as 'n ambassadeur van 'n persoon, iemand wat eintlik die etiket van 'n ander persoon in sy hele lewe ronddra. Nie soos 'n trui van 'n sportspan wat jy net aantrek om te sê dat ek stem vir die Lions of ek stem vir Kaizer Chiefs nie. 'n Disipel is meer iemand wat gebrandmerk word deur sy geloof en sy toewyding aan dit wat daai persoon doen en dit wat daai persoon leer. En nou die idee van 'n disipel is nie vreemd in die Nuwe Testament nie. Rabbies oor die algemeen het disipels gehad en is eintlik verskriklik mooi. Hulle het 'n paar teologiese studente gehad, as jy dit so wil sê. En hulle het hulle geleer en hierdie manne het gevolg in die rabbi se voetspore. En dit wat hy sê hulle moet doen, dit doen hulle. Dit wat hy leer, dit leer hulle weer vir ander mense. Is ingeweef in hulle lewenspatroon. Om 'n disipel te wees is in sy aard ook opofferend, né? Dit beteken dat daar is 'n gedeelte van jouself wat eintlik moet doodgaan, wat uit die pad uit geskuif moet word, om plek te maak vir dit wat die persoon wie jy volg jou leer. Met jou eie drome, jou eie begeertes op sy skuif en hierdie persoon navolg. En natuurlik vra dit ook van 'n mens die diepste toewyding om dit te doen. So 'n disipel is daarom iemand wat homself willens en wetens onderwerp aan 'n ander persoon, aanvaar wat hierdie persoon vir hom leer
maar dit ook uitleef asof dit syne is. Gaan kyk ons nou na die Bybel, dan sien ons hierdie definisie eintlik in aksie met Jesus se disippels. Sy disippels was mense wat fisies en geestelik eintlik saam met hom gewoon het. Meer as 'n ondersteuner, hulle het nie net 'n trui van Jesus gedra en gesê ek ondersteun hom, maar as hy verloor word, dan trek hy die trui uit. Jesus verloor nooit nie, net so terloops. So dis is nie net gestem vir hom nie, maar hulle lewens gegee om hom te volg. En baie van hierdie manne het uiteindelik ook gesterf vir hulle geloof in Jesus Christus, omdat hulle sy disippels is. Dis net een disipel wat ook gemartel is, maar toe oorleef het, maar die ander is vervolg, gemartel, gesterf vir dit waarin hulle glo. En soos ek net nou gesê het, dit is eintlik die mooi ding van 'n disipel. Enige disipel sterf sodat hy vir Jesus Christus kan lewe. Partykeer beteken dit fisies, maar vir almal beteken dit geestelik. Geestelik moet jy vir jouself sterf sodat jy fisies vir Jesus Christus kan lewe. En terwyl ons nog lewe en lewe vir Christus, lê daar hierdie enorme opdrag, die verantwoordelikheid wat Jesus vir ons vra. En saam met dit kan 'n mens eintlik sê dat Jesus kon op baie maniere die evangelie gaan verkondig het, maar hy kies sy kinders om sy boodskap uit te dra, om te gaan en te gaan vertel Jesus Christus het opgevaar. Dis die opdrag wat ons kry in Matteus 28 en ook in Handelinge 1. Jesus vaar op na die hemel voor sy disippels se oë. Maar dan gebeur daar eintlik 'n snaakse ding. En die mens kan die disippels verstaan dat hulle in hierdie gedeelte na die hemel opstaan. Hier is hierdie man wat gekom het en vir 'n tyd lank, vir 'n paar jaar lank, hulle geleer het wat hulle weet. Hulle het hom nagevolg. Ons lees dat die Bybel sê dat hy hulle vriend was. En nou gaan hy weg. Dan lees ons in die gedeelte, terwyl hulle so staar na die hemel en 'n mens kan eintlik net dink wat deur hierdie manne se koppe gaan. Dan kom daar engele en vra vir hulle, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Jesus het opgevaar, en nou het julle werk om te gaan doen. Ons kan nie net staan en opkyk na die hemel, ons kan nie net staan en wag totdat die Here eendag weer kom nie. Die evangelie moet verkondig word. Julle moet gehoorsaam wees aan die Here se opdrag. Die opgestane Jesus moet gepreek word. Matteus 28 sê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So in hierdie vers is daar vir ons eintlik 4 dinge wat ons raak sien. 4 opdragte of 1 opdrag wat viervoudig is. In die eerste plek sê dit, gaan na al die nasies toe. Jesus se opdrag is duidelik. Al die nasies, insluitend die ongelowige nasies. Die woorde van Jesus se verlossing, spreek vir elke volk, elke taal, elke ras, elke kultuur, of jy ryk is, of jy arm is, of jy klein is, of jy groot is, of jy geleerd is, of ongeleerd is. Almal. Die boodskap van Jesus Christus wat opgestaan het, is vir almal. Ek het my vrou breedvoerig tot 2 uur vanoggend gedebatteer. Gaan uit die hele wêreld in, is Markus 16 vers 15. Gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Daar waar daar mense is,
daar moet Jesus Christus verkondig word. Nie net vir 'n sekere bevolkingsgroep nie, Paulus is baie duidelik daaroor in die Nuwe Testament, nie net vir die Jode nie, die boodskap van Jesus Christus is vir almal. In 'n tweede plek sien ons dan wat hierdie disippels moet gaan doen, buiten om net te gaan verkondig. Hulle moet disippels maak van hierdie nasies. Mense wat Jesus volg met alles wat in hulle is. Meer as net Jesus ondersteuners. Maar mense wat sal sterf omdat hulle vir Jesus volg. Mense wat meer as net kennis dra van wie Jesus is. Maar mense wat in hom glo. Mense moet hom in hulle leer en hulle lewe volg. Ywerig, toegewyd en lief vir hom wees. Dit moet hulle lewens kenmerk. Hulle moet die brandmerk van Jesus Christus dra. En dit is dan waar die derde punt dan nou belangrik word. Die derde opdrag sê, doop hulle. Nou kom 'n mens by die vraag uit, hoekom is dit so belangrik dat hierdie mense gedoop moet word? Onthou, dit is mense wat nog nie voorheen gedoop is nie. Is nasies wat die Here nie ken nie. Ongelowiges daar buite, gaan die wêreld in, gaan verkondig die evangelie aan mense wat juis nie disippels is nie, maak hulle disippels en doop hulle. Sodat hulle die brandmerk kan ontvang. Die belofte van God, dat Jesus Christus ook vir jou sondes betaal het. Dat hy jou skoon was, sodat jy op 'n skoon bladsy weer by hom kan begin. En dan vra mens bietjie die vraag, wat is die waarde van die doop oor die algemeen? Wat beteken die doop vir hierdie mense? In die eerste plek dat hulle deel is van die nuwe verbond in Jesus Christus, dat hy hulle gekoop het met sy bloed en dat die verbondsbeloftes ook vir hulle geld. In die tweede plek, dat hulle met hulle bekering en doop skoongewaste mense is, vry in die naam van Jesus Christus. Geen bande wat my meer vashou nie. Jesus kom en hy heilig jou. En laastens dan die vierde deel van hierdie opdrag. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die kern van hierdie opdrag is leer mense om gehoorsaam te wees aan God. Leer hierdie mense hoe gelowige mense moet leef, want hulle weet dit nie noodwendig nie. Leer hulle hoe 'n persoonlike verhouding met jou Skepper lyk. Leer hulle om te breek met tradisie, met godsdiens, met die afgode wat hulle bely het, bygelowe wat hulle dalk het. Leer hulle om hulle self te verloon, 'n kruis op te neem en Jesus Christus te volg. Leer hulle om lief te wees vir Christus, soos wat hy hulle lief gehad het, dat hy sy lewe vir hulle gegee het. Nou in die laaste plek aan kom ons eintlik by die toepassing van hierdie gedeelte in die praktyk. In die kerk en natuurlik in die wêreld daar buite. En die vraag is eintlik, hoe kry ons dit vandag reg? Hoe kry ons dit reg om in die 21ste eeu, 2026, hier in Valpark, hier in Suid-Afrika, disippels van die Here te maak? Ons is tog stellig bewus dat mense se maniere verander en die manier wat dinge in die Bybelse tyd gewerk het, nie noodwendig vandag meer so werk nie, want kulture verskil, omstandighede verskil, mense verskil. En nou kan ons begin by maniere wat 'n mens dit nie moet doen nie. Ek sê nie, jy moet dit definitief nie so doen nie, as jy dit so wil doen, dan is jy welkom. In vandag se dae wil ek amper sê, is dit gevaarlik om deur tot deur te gaan en evangelisasie te doen, huis tot huis.
gaan dalk beroof word voordat jy by die derde huis kom, of 'n tannie gaan jy dalk met 'n hagelgeweer wegjaag. En selfs straatpreke is deesdae gevaarlik weens hierdie rede. Ons bly in 'n gevaarlike land. Ek wil sê dat soms as dominee voel ek dat die prediking op 'n Sondag nie eers meer help om disippels te maak nie. Tye verander en ons moet saam die tyd aanpas ook. Ons moet die tydsgees tegemoet kom, né? So wat beteken dit? Beteken nie ons moet die boodskap verander nie, maar hoe dit verkondig word, hoe dit bedien word aan mense vandag, moet aanpas by hoe mense ontvanklik is vir dit. Nou is die vraag, hoe kan ons dit wel doen? Wat is die effektiefste manier om dit te doen? Om disippels van die Here te maak. En ek wil sê, daar is een plek in hierdie lewe, waar disippels van die Here die beste gemaak word. En dit is binne in die huis. Ma's en pa's, wat hulle kinders groot maak, om disippels van Jesus Christus te wees. En in die tweede plek, waar die beste manier is, om disippels van die Here te maak, is om sosiaal betrokke te wees in mense se lewens. Verhoudings te bou met mense by jou werk, verhoudings te bou met jou familie, ander mense in die gesin, vriende by die skool, jou man of jou vrou. En die wonderlike van Handelinge 1 is, dat Jesus los nie net sy disippels alleen nie, om hierdie groot taak alleen reg te kry nie. Net voor sy hemelvaart, dan sê hy vir hulle, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees. Met ander woorde, die Heilige Gees kom, en hy stel ons in staat, hy gee ons die krag, om die evangelie van Jesus Christus te verkondig, om disippels te maak, mense wat waarlik lief is vir die Here, en hom volg. So, die Here gee nie net opdrag nie, hy gee ook vir ons die krag om dit te kan uitvoer. Die Heilige Gees dryf gewone, swak, bang mense om vir Jesus Christus die wêreld in te gaan. Gaan kyk maar na wie sy disippels almal was. En geliefdes, as hierdie vir jou oorweldigend voel, want dit kan soms oorweldigend wees. Dat jy ook soms maar net opstaar na die hemel en wag tot Jesus eendag weer terugkom. Onthou die afskeidswoorde van Jesus in Matteus 28, sy laaste woorde, nie sy afskeidswoorde nie. Die woorde, ek is by julle. Ek is by julle, en Jesus voeg ook by tot wanneer hy by ons is. Nie net vir 'n maand nie, nie net vir 'n jaar nie, maar al die dae, tot die volëinding van die wêreld. Met ander woorde, al die dae, totdat hy weer terugkeer na die aarde toe, fisies. Ek sê altyd, toe ek klein was ek baie bang vir die donker gewees. En dan, soos enige kind seker maar was. En dan het my pa altyd, as ek moet badkamer toe gaan, ons die huis waarin ek in die vroeg laerskool groot geword het, was 'n baie lang huis gewees, ook met 'n baie lang gang. Die TV-kamer was aan daai kant van die huis en die badkamer was aan daai kant van die huis. Want ek het altyd so bang gevoel. Dat my pa saam met my geloop. En dan voel ek veilig. En dit is eintlik wat ek probeer sê, is besef een ding vanaand. Jy het 'n pa wat altyd by jou is. Jy is nooit alleen nie. God is altyd by jou deur die Heilige Gees wat hy beloof het. Meer as net by jou. Hy is binne in jou. Hy lei jou, hy rig jou en hy stuur jou. Jy lewe permanent in die teenwoordigheid van die Here. Hy hou altyd jou hand vas. En as jy bang raak, hou sy hand net nog 'n bietjie stywer vas. Maar
voer die opdrag uit wat die Here jou roep om te doen. Maak disippels van mense. Moenie net na die hemel toe staan en kyk nie. Moenie net wag tot Jesus weer kom nie, want hy los ons hier met 'n verantwoordelikheid. Die engele se woorde in Handelinge 1 roep ook vandag nog tot die kerk. Daar is werk om te doen. Jesus Christus se hemelvaart is nie eintlik die einde van sy bediening nie. Dit is die begin van sy bediening deur ons, sy kinders in hierdie wêreld. Mense moet nog hoor van die gekruisigde Jesus, die opgestane Jesus en die verheerlikte Jesus. Die wêreld moet hoor dat Jesus leef. En 'n baie, ek wil sê kragtige ding wat 'n bekende teoloog Charles Spurgeon eendag gesê het, en ek gaan dit nog baie sê, is, hy sê dat hy wat nie begeer dat iemand anders gered word nie, mag dalk self nie gered wees nie. As jy nie begeer dat iemand anders op die Here volg nie, beteken dit dat jy dalk nog nie die diepte van die Here se liefde vir jou verstaan nie. Gaan uit, gaan maak disippels, doop hulle, bring hulle, laat ons hulle doop, en leer hulle om gehoorsaam te wees aan Jesus Christus. Die Here is by ons. Amen. Kom ons sit net so dan, bid ons saam. Here, dankie vir hierdie belofte wat ons so baie troos gee, dat U by elkeen van ons is. Ek wil gee dat ons in hierdie aand met U hemelvaart sal fokus op die verantwoordelikheid waarmee U ons los. Ons ken die teologie agter die hemelvaart baie goed. Maar met die uitvoering van ons verantwoordelikheid sukkel ons soms mee. Ek wil U daarom, Here, ons van harte gewillig maak om disippels te gaan maak, en dit hoef nie deur straatprediking te wees en deur deur tot deur evangelisasie en deur groot dinge nie. Ons begin eenvoudig daar waar U ons plant. By ons werk, by die skool, in ons vriende, ons huisgesinne, ons kinders. Wil U gee dat ons disippels sal maak wat waarlik U seun Jesus Christus volg, lief is vir hom, en wat ook gehoorsaam aan hom wil wees. Seën ons in hierdie res van die week wat voorlê, en as dit U wil is, wil U ons ook so Sondag weer veilig by mekaar bring. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen.